Hallo maats. Jong, ons het daar nou al 'n hele end saam gestap, saam met Jesus in die laaste momente van sy lewe. So tussen my en Dominee Chris saam het ons nou al 'n hele klomp goedjies hier in ons boksie en ek wil hê ons moet gou net so vinnig deur dit werk dat ons onsself net mooi herinner aan die laaste momente in Jesus se lewe. Die eerste moment was natuurlik met die intog. En ons het daar gesê die mense het hulle klere voor Jesus neergegooi en dit was 'n simbool daarvan. En die tweede moment wat ons gehad het was die brood wat gebreek is of die koekie wat julle kon bære in julle boksie. Dit was die laaste maaltyd wat Jesus saam met sy disippels gehad het. En dan natuurlik ook die moment waar Jesus sy disippels voete gewas het. So hier's 'n klein seepietjie as 'n herinnering en ek hoop jy het jou seepie ook in jou boksie gesit. Dan die vierde moment wat ons gehad het is natuurlik die gedagte van Judas Iskariot. Judas wat een van Jesus se disippels was wat hom verraai het vir 30 silwermuntstukke. En dan het ons ook die volgende moment gehad natuurlik, die veer en natuurlik was die veer herinner ons aan hoe Petrus Jesus verloon het. 3 keer het hy Jesus verloon en die haan het 3 keer gekraai om hom te herinner daaraan dat hy Jesus 3 keer verloon het. En dan was ons volgende moment natuurlik die begin van die hele kruisigingsgedeelte van Jesus en hoe hulle hom gespot het en hoe hulle doringkrone op sy kop gesit het en vir hom 'n persmantel aangetrek het en hom gespot het en regtig hom belaglik gemaak het. So dit was die doringkroon se herinnering. En dan kan hulle ook onthou wat hulle ook gedoen het as deel van die bespotting was om dobbelsteen te gooi en te kyk wie gaan Jesus se klere kry op die einde van die dag met 'n dobbelsteen. En dan die volgende moment wat ons gehad het is natuurlik tydens die kruisiging, toe Jesus klaar gekruisig is, was al 3 dae duisternis. So dis waarvoor die swart papiertjie daar is, om ons te herinner aan die 3 dae se duisternis. Maar dan ook natuurlik tydens die kruisiging, en dit was die laaste keer wat ek saam met julle gesels het, was die kruisiging die fokus. En die kruisiging het spesifiek gefokus op die gedeelte waar hulle Jesus fisies aan die kruis vasgespyker het met die spykers. En dit was 'n slegte moment, maar ook eintlik as ons mooi daaraan dink, 'n goeie moment, want dit was die moment waar Jesus moes sterf, sodat ek en jy die ewige lewe kan mag hê. So hier is al die gedeeltes wat ons nou, al die dinge wat ons nou gedoen het, en vandag se simboliese dingetjie is 'n stukkie wit lap. En hierdie is belangrik omdat ons gaan kyk na die begrafnis van Jesus, en hoe hulle Jesus se liggaam in wit linne toegedraai het. Maar ons gaan nou 'n bietjie daarop fokus. Ek dink wat belangrik is om te fokus, is om die gedeelte te gee wat julle saam met julle ouers kan lees, is Markus 15, vanaf vers 42 tot 47. Markus 15, vanaf vers 42 tot 47. En in hierdie gedeelte sal julle sien, dis nou nadat Jesus aan die kruis vasgespyker is, en nadat hy sy laaste asem uitgeblaas het, en hy regtig toe nou dood is. Toe wat gebeur het is hulle Jesus se liggaam afgehaal van die kruis af, en Josef van Arimatea het toe na die keiser toe gegaan en gesê, kan ek asseblief die liggaam van Jesus kry om hom te gaan begrawe? En hy het toe Jesus se liggaam gevat, en hy en 'n paar van Jesus se vriende het toe Jesus se liggaam gevat, en het in wit linne doeke, het hulle Jesus se liggaam so mooi toegedraai, want dit was hoe die mense dit gedoen het in daardie stadium. En dan het hulle ook, wat ook gebruik was in daardie tyd om te doen, was om dan die liggaam te balsem, sodat die liggaam nie so gou sal verrot nie. En dan het hulle gewoonlik die liggaam in 'n graf gaan sit. En die grafte in daai jare was nie soos ons 'n gat in die grond nie. Dit was meer soos 'n grot, waar binne-in jy die liggaam gaan lê het, en dan is daar 'n groot rots voor die grot geplaas, sodat niemand daar kon in en uit gaan nie. So die wit lappie is dan wat julle vandag in julle boksie sal sit, en dit wys hier na die wit linne doeke wat hulle Jesus se liggaam in toegedraai het. Nou hier het ek ook sommer 'n goue prentjie vir julle gebring, en hierdie prentjie wys ook hoe dat Josef van Arimatea en Jesus se vriende sy liggaam binne in hierdie doeke toedraai, sodat hulle hom kon begrawe. Nou ek weet nie wie van julle was al op 'n begrafnis nie. Ek hoop eintlik het jy nog nooit eintlik nodig gehad om iemand by 'n graf te gaan afsien nie. Maar dit was natuurlik 'n baie moeilike en 'n baie slegte moment vir al Jesus se mense. Al sy disippels en sy vriende het nie verstaan wat nou gebeur nie. Hulle het nog nie die groter prentjie gesien nie. Hulle het nog nie verstaan dat Jesus actually weer oor 3 dae gaan opstaan nie. Hulle het net die dood gesien. So hulle was baie hartseer. Hulle het gehuil. Dit was nie vir hulle 'n baie lekker moment gewees nie. En hulle het dit as 'n baie negatiewe oomblik beleef, terwyl dit eintlik 'n baie positiewe oomblik was.
Want wat hulle nou nog nie gesien het op daardie stadium nie, is dat Jesus vir 3 dae in die graf sou wees, maar na 3 dae het Jesus weer opgestaan. En dit is die wonderwerk van die hele geskiedenis rondom Jesus. En dit is die wonderwerk oomblik waar Jesus oorwinning oor die dood en oorwinning oor die sonde vir ons bereik het. Maar wat belangrik is hier om te besef is dat sy vriende was hartseer. En ek hoop nie jy het ooit nodig om te veel by 'n graf te gaan staan om vir iemand totsiens te sê nie, maar hierdie was 'n totsiens sê oomblik vir al Jesus se vriende. Hulle moes op hom totsiens sê en hulle was baie hartseer oomblik vir hulle om te kan groet vir Jesus, want hulle het gedink dis die laaste keer wat hulle vir hom gaan sien. Maar min het hulle geweet dat binnekort hulle hom weer sou sien. So dis belangrik dat ek en jy sal besef, in hierdie oomblik was dit 'n baie moeilike oomblik. So wanneer julle hierdie gedeelte lees in julle families en julle gesels daaroor, gesels bietjie dalk oor die gedagte van om iemand aan die dood af te staan en hoe moeilik dit moes gewees het vir Jesus en sy vriende, vir Jesus se vriende om totsiens te sê aan hom. En dit is belangrik dat ons ook net hier vir 'n oomblik sal vashou, dat ons nie so sal hartseer wees, dat ons nie sal verloor uit tred uit, dat binne 3 dae gaan Jesus weer opstaan nie. So hierdie is nog nie die einde van die storie nie, en dis wat hierdie storie so opwindend maak, want hierdie is nog nie die einde nie. Ons gaan volgende keer weer verder gesels. Groete julle.